Goeiemôre, dit is Vrydag die 31ste Maart en is my kans weer om in jou lewe in te spreek. Wat 'n voorreg het ek nie om in jou lewe te kan inspreek nie. Nou ja, dis die einde van die maand, April is op pad, herfs is hier en kom ons kyk met groot verwagting uit as die blare so mooi bruin afval. En dit beteken net een ding, daar's 'n nuwe seisoen vir die natuur en ook 'n nuwe seisoen vir jou en vir my. Ek bid vir jou dat jy 'n wonderlike seisoen sal hê. Ja, hier in Pretoria reën dit verskriklik lekker. Ek is so dankbaar. Ek dink die aarde juig vir vars lug en vir watertjies en vir reën en al ons groente kan in tuine en alles kan 'n bietjie weer lekker watertjies kry. Ook vir die boere. Ek dink hulle juig almal. God is goed. Hy is getrou. Nou ja, ek het vandag iets op my hart wat ek met jou wil deel en ek dink aan die man Sagieus. Nou dink jy aan Sagieus, dan dink jy aan 'n kort mannetjie wat aan 'n boom geklim het en hy het een ding in sy hart gehad. En dit is wat vir my so mooi is, dat die Here kyk wat in jou hart is. Nou staan hierdie mannetjie en hy is net heeltyd nuuskierig om te sien wat gaan gebeur as hierdie Jesus hier verby stap. Nou kom Jesus daar en ek wil vir jou sê waar dit staan in Lukas 19. Nou staan Sagieus, hy klim in 'n boom en kan jy dink Sagieus, hy was 'n man wat die belasting van mense gevat het, 'n partykeer 'n bietjie te veel gevat, so hy was nie 'n lekker ou nie, die mense het nie baie van hom gehou nie. En dan kom het dat hy daar in die boom daar bo sit, en dan stap Jesus hier onder verby, tot op by 'n plek, en dan kyk Jesus op, en dan noem hy hom by sy naam, Sagieus, en dan roep hy hom, ek gaan dit gou vir jou sê, kom ek leer, hy lees dit hier so, en hy het tot in Jericho gekom en daar deur gegaan, daar was 'n man met naam van Sagieus, die hoof van die tollenaars, en ook 'n baie ryk man. En hy probeer om Jesus te sien, onthou probeer, vir wie hy was, maar vanweer die skare kon hy nie, omdat hy 'n klein mannetjie van persoon was, en hy het vooruit gehardloop en in 'n wille vye boom geklim, sodat hy hom kon sien, want hy sou daar langs verbygaan. En toe hy by die plek kom, en toe Jesus by die plek kom, het hy hom sien kom, en hy sê vir hom, Sagieus, maak gou, klim af, want ek moet vandag by jou huis kom bly. En hy maak toe gou, klim af, en het met hom met blydskap ontvang. En toe almal sien, het hulle gemurmureer en sê, hierdie is dan 'n sondige man. Man, sondige mense is Jesus se kos. Kom ons kyk gou 'n bietjie. Jesus sê gesê, hy sjoe sjoe, jy's 'n vieslike mens. Die mense sê dit nie, maar die Here kyk wat in jou hart is. Maar Sagieus het gaan staan en die Here gesê, Here, kyk, die helfte van my goed gee ek vir die armes en as ek van iemand iets gevaars het, Here, dit sal ek dubbel teruggee. En Jesus sê vir hom, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom, aangesien hierdie man ook nou 'n seun van Abraham sal word. Dit beteken Abraham se blessings gaan op hom kom. Want die seun van die mense het gekom te soek wat te red wat verloor is. Hier is die punt. Die punt is, die wêreld sien 'n slegte man, maar God sien 'n sondaar wat repent. God sien iemand wat sê, Here, ek is jammer. Weet julle, ek werk met baie mense in my lewe, maar iets wat my die meeste pla van mense, is dat hulle nie kan sê hulle is jammer nie. Hulle kan nie sê nie. Daar is iets in hulle wat sê, ek kan nie jammer sê nie. Ek weet nie hoekom nie. Jammer is die maklikste ding om te sê. Want dan beteken dit, jy maak jouself niks, jy maak jouself zero en God word die Here. Want dan sien die mense Jesus in jou. En dan kry hierdie man wat sê, Here, ek is die vark in die verhaal. Here, vergewe my. Ek bely. En dan sê die Here, net omdat jy dit gesê het, gaan ek jou deel van Abraham se blessings maak. Is dit nie mooi nie? Jy sien, baie keer met daai groot ek, EK, as jy daai EK nie 'n klein EK kan word nie, dat jy kan sterf in jouself nie, kan God jou nie help nie. Jy sien, jy het keuses in jou lewe. En baie keer moet jy afklim in jou stoel en sê, Here, hier is die vark in die verhaal. Here, hier is die fout. Hier is hy. Hier is die fout. En ek het dit baie gesien by mannekamper. Daar staan manne daar en jy die wonderlikste sprekers en dan staan hy daar kliphard en hy move nie. En dan kom daai een nou daar en hy is daar op sy knie en sê, Here, wees my sondaar genadig. Dit is baie interessant dat jy vir jare sien dat daar is die hele lewe omgedraai het omdat hy weet. As jy weet, jy is verkeerd, is jy verkeerd. Bely dit, kry dit agter jou, beweeg aan. God dink nie eens meer daaraan nie. God sien na jou hart. En as jou hart jouself hard maak. Kyk die duiwel, onthou die duiwel. Hy wou ons baas gewees het daarbo. En hy het homself gedink hy's belangriker as die Here. Het sê die Here, dit kan nie so werk nie. As jy nie kan submit nie, as jy nie kan zero word nie, kan ek jou nie 'n Here maak nie. En vanmôre wil ek maar net vir iemand sê daar buite. Word jy maar die ou zero, gaan lê jy nou maar en dan gaan jy sien wat die Here met jou maak. Dit is belangrik. Jy is jouself nie kruisig nie, kan God niks met jou maak nie. Daarom is dit belangrik. Begin by jouself. Môre sê net Here, hier's ek. Ek begin so met myself. Here, hier's ek, vergewe my. Skep vir my 'n reine hart, het Dawid gesê. En dit het hierdie man Sagieus ook gedoen. Hy daar in die boom soos 'n voël gaan sit
En toe Jesus hom sien, sê, Here, ek is die vark in hierdie vrou, vergewe my. Kyk net wat maak Jesus. Gaan na sy huis toe. O, wat 'n blye dag. Almal het gedink, Jesus is nou besig met 'n skerminkel. Ja, ek dink Jesus se hart is eintlik net op die skerminkels gerig. Die ander manne kan hy nie help nie. Want as jy nie gaan buig nie, kan niks met jou gebeur nie. Kom ek bid vir jou. Here, baie dankie vir 'n nuwe dag, 'n nuwe les. Dankie Here dat ons almal voor U kan kom buig. Here, ek kom eerste en ek sê vergewe my as daar iets is in my hart, Here, vergewe my. Vergewe my, Here. Ek wil regtig hê as U vandag hier verby sou gekom het dat U na my huis toe kom, Here, want ek wil regtig sê vergewe my, Here. Dankie dat U getrou is. Dankie dat U ons sondes vergewe. Dankie dat U goed is. Ek loof en prys U naam. Amen. Amen en amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê en mag jy weet jy het jou beste lê voor. En onthou Jesus het jou baie baie lief. Totsiens. Tot 'n volgende keer.